Welcome, Nicodemus. Don't be alarmed. He's waiting for you. I asked the owner of this house for more lanterns, but he said they would draw attention. Yes, I imagine they would. The human eye is drawn to light. We can't help it. It just happens. There are many things we are drawn to without our thinking or our ability to explain why. Thank you for agreeing to meet. Thank you for trying to help Mary when you did. There's no help. You were meant to be there. Me? So I could fail miserably at an exorcism in the Red Quarter? If you had not been there that day, would you be on this roof tonight? I don't know where to start. I have so many questions. Shall we sit first? Oh, yes, of course. Eastern slums. Many wandering preachers have succeeded in gathering crowds with their rhetoric and fiery tone. I've heard a few of them over the years myself. So you know the type. But I have never heard anyone tell a paralytic to get up and walk, much less it actually happened. So what is your conclusion? I believe you are not acting alone. No one can do these signs you do without having God in him. Only someone who has come from God. And how is that belief going over in the synagogue? Which is why we are here at this hour. What else? What have you come here to show us? A kingdom. That is what our rulers are worried about. No, not that kind. Then what? A sort of kingdom that a person cannot see unless he is born again. Born again? Yes. You mean like a new creature? A conversion from Gentile to Jewish? No, no, that's not what I'm talking about. Then what is born again? I hope you don't mean return to the womb, because that would be a problem for me. My mother, may she rest in peace, is dead. Truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh. And that which is born of the Spirit is spirit. That part of you, that is what must be reborn to new life. How can these things be? Ah, a teacher of Israel, and yet you do not understand these things. I'm trying, Rabbi. I know. I know. Do you hear this? What? Listen. What do you hear? The wind. How do you know it's the wind? Because I can feel it. I hear its sound. Do you know where it comes from? No. Do you know where it's going? No. That's what it is to be born again of the Spirit. The Spirit may work in a way that is a mystery to you. And while you cannot see the Spirit, you can recognize his effect. Mind is consumed with thoughts of what a stir these words would cause among the teachers of the law. Yes, and I do not expect otherwise. I speak of what I know and have seen,
and it has not been received by the religious leaders. It is hard to receive. So if I have told you of earthly things, and you do not believe, how can I tell you heavenly things? I believe your words. I just fear you may not have a chance to speak many more of them before you are silenced. I have come to do more than speak words, Nicodemus. More miracles? Yes. But even more than that. Do you remember when the children of Israel complained against God and against Moses in the wilderness of Paran? Yes. They wanted to return to Egypt and they cursed the manna that God sent them. And then? They were bitten by serpents. And they were dying. But God made a way for them to be healed. Moses lifted the bronze serpent in the desert, and people only needed to look at it. So will the Son of Man be lifted up, so that whoever believes in him may have eternal life. Our people are not dying from snake bites. They're dying from taxation and oppression. I'm sorry to disappoint you. But I did not come to deliver the people from Rome. Then from what? From sin. From spiritual death. God loves the world in this way. That he gave his only son. That whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. So this has nothing to do with Rome. It's all about sin. God did not send his son into the world to condemn it, Nicodemus. He sent him to save it through him. It's as simple as Moses' serpent on the pole. Whoever believes in him will not be condemned, but whoever does not believe stands condemned already. Have you ever heard anything like this before? Shh. When I met Lilith, Mary, that day, I told my wife and my students she was beyond human aid. Only God could have healed her. And then I saw her. Healed. And here you are. The healer. My whole life. I have wondered if I would see this day. Follow me, and you'll see more. Follow you? Join me and my students. In 2 days' time, we leave Capernaum. Come see the kingdom I am bringing into this world. But I can't. You have a position in the Sanhedrin. You have family. You are getting advanced in years. I understand. But the invitation is still open. The invitation to what exactly? To lead a nomadic life? To give up who I am? It's true. There is a lot you would give up. But what you would gain is far greater and more lasting. Is this another one of your born-again mysteries? Maybe. I know mysteries aren't easy for a scholar. Think about it. Take your time. On the morning of the fifth day, we leave, and we'll meet by the well in the southern quarter. Is the kingdom of God really coming? What does your heart tell you? My heart is swollen with fear and wonder. It can tell me nothing except that I am standing on holy ground. Holy roof, anyway.
do hope you come with us, Nicodemus. You don't have to do that. What are you doing? Kiss the sun. Lest he be angry and you perish in the way. Blessed are all who take refuge in him. Gemeente, die lied van hierdie wat jullie so pas geluister het en die videoclip wat jullie gekyk het, het my besonder so aangeraak dat ek gevoel het ek dit deel wil maak van ons eredienst vanochtend. In Blessed Assurance is daar een refrein gedeelte wat jullie gehoor het waar gesing word, this is my story, this is my song. Hierdie is my story, hierdie is my lied. Weet je vrienden, als ik nou gaan denken aan en die vraag gaan vraag, wat is jouw story, wat is jouw lied, dan gaan dit daar oor nou, of jou ook kan aansluit, born of his spirit, wash through his blood, en is dit ons getuienis, kan dit ons lied wees, ek denk opnieuw weer aan die gesprek wat Jezus met Nicodemus gehad het, in Johannes 3, waar hy gesê het vir hom, voorwaar, vers 5, ek sê vir jou, as iemand niet geboren wordt uit water en geest nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. In Johannes 3 vers 7 sê Jesus ook van Nicodemus, moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jy moet weer gebore word nie. En ons weet wat hy hier sê, is dat ons van bo af gebore word, en ons weet dat sonder 'n geboorte van bo af, kan jy nie die koninkryk van God sien nie. Jesus sê selfs van Nicodemus, kan jy nie die koninkryk van God ingaan nie. Maar dit het my baie laat dink, oor ons wedergeboorte, oor wat is my story, wat is my lied. Die psalmdigter sê in psalm 40, dat hy die Here lang verwacht, hy was in een kuil van vernietiging en modderige geslyk, hy het sy hoop geroep tot die Here gerig, die Here het gekom, hy het hom uit dit uitgetrek en sy voete op een onwankelbare, standvastige rots geplaas, en dan bring hy een nieuwe lied in ons mond, zodat ons dit sal sing, dat ons ons story sal vertel en baie die Here sal vrees wanneer hulle dit hoor. Vrienden, wat hier gebeur in Johannes Evangelie is nie ver verwyderd van this is my story, this is my song nie. Ek dink aan hierdie wedergeboorte wat van bo af kom, hierdie nuwe lewe, hierdie nuwe story, hierdie nuwe lied wat ons ontvang van Jesus Christus is nie net my verlosser nie, hy is die Seun van God en ek wil hom met alles in my lewe verheerlik. Ek wil my hele lewe hê wat heenwys na hom. Inteendeel, ek wil nie meer my eie lewe hê nie. Ek wil nie meer my ou natuur en my ou bestaan in die ou lewensweg volgens die owerste van die mag van hierdie lig wandel nie. Ek wil nuut wees met 'n nuwe lewe. Ek wil leef met 'n nuwe natuur, ek wil leef met Jesus' natuur in my, wat net die Heilige Gees kon bring, toe hy die Koninkryk van God afbring. Jy moet onthou, en ek, in besonder het ek die voorreg gehad om met my kinders in stilte tyd hierdie ding deur te trap. In die begin in Genesis was daar 'n baie noue koneksie tussen hemel en aarde. Op 'n interessante manier was dit so naby aan mekaar, dat dit eintlik tasbaar aan mekaar was, dat God letterlik gewandel het met die mense, die kroon van sy skepping. Ons weet dat dit wat destruction gebring het en die scheiding gebring het, was die sondeval en met die sonde wat ingekom het, en die ongehoorsaamheid van die mens, het die spasie tussen hemel en aarde net verder uit mekaar het beweeg.
Nou in die verhale van die Ou Testament lees ons baie duidelijk dat God soveel pogings aangewend het om daar die scheiding weer te restore, om werkelijke restoration te brengen. En hy het dit gedoen zodat hij een God voor ons zal wees en ons sy kinders zal wees. God het gekom om in sy nabijheid nabij ons te kom woon. Je weet, ons weet dat hij die tabernakel, die hele ingeving en die instructie van Mooses daar op die berg Sinai gegee het. En deur daar op die heiligste, die allerheiligste te kom, het hy sigtbaar kon kom om eindelijk op een manier weer onder mense te kom wandel om hemel en aarde met mekaar te brengen. Maar die groot ding wat ons skei van daar die functionering van die koninkrijk, van die hemelse koninkrijk en die aarde wat moet saamkom, is sonde, dis die vlek van stukkendheid, die chaos, die donkerte wat in die wereld gebring het, die sonde las. In die Ou Testament het die Here natuurlijk die totale offerdienst ingestel, zodat die bloed van een vlekkeloze dierkie ruimte kon skep vir vergifnis, zodat mense opnieuw weer in die teenwoordigheid van God kon kom en ietsie beleef van hemel op aarde. Is dit ons story, is dit my lied, dis nie waar Godse story stop nie. Ultimately kom Johannes die doper waarvan ons moet lees in Johannes die evangelie en sê, bekeer julle, want die koninkrijk van die hemel het nabij gekom. God het gaan iets doen, God gaan iets fenomenaal doen wat hemel en aarde weer wil laat overlap, bij mekaar uitbring, een eeuwige heerlijkheid. Je weet en ons weet dat dit zou kom door die een waarvan Johannes getuig, die woord. In hom was lewe, in daar die lewe was die licht vir die mens. En is dit nie verstommend, dat hoofstuk 1 vir ons baie duidelijk sê, en die woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Nou sit ons nie meer, soos die Hebreërskrywer sê, met tydelike offerdiere wat jaar na jaar geslag moet word, want die bloed van bokke en stiere kan nie die sonde las van die mense wegneem. Dit kon as te ware geleenthede skep, ruimte maak vir 'n tyd, sodat ons in daai oomblik, as ons daar kon staan, en die bloed van die vlekkelose diertjie, die getuienis kon gee van ons vergifnis voor God, kon ons vir daardie oomblik ietsie weer opnuut beleef van hemel en aarde. Maar God se plan, sy story en sy verlossingslied het verder gestrek, net as die bloed van bokke en stiere en duive. Hy sou sy seun gee. Daarom sê in Johannes 1 vers 14, en die woord het vlees geword en onder ons kom tabernakel. God bring die hemel na ons toe. God wil die koninkryk na ons toe bring. En die oproep van Johannes 1, deur Johannes 2, kom ons het die Messias gevolg, kom kyk, die woord het onder ons kom woon, hy het onder ons kom tent opslaan, hy bring die heerlijkheid en die nabijheid van God toe, was alles een poging dat God uiteindelijk vir ons wil bring, waar ons nie net die Messias, die vlekkelose lam, sou sien, soos Johannes 1 sê, wat die sonde van die wereld wegneem, maar dat ons werkelijk waar in hom sou glo, dat ons leeggemaak sou word van dit wat scheiding gebring het tussen hemel en aarde, tussen ons en God, die sonde, dit wat alles bevlek het, en dat daar een oplossing was deur die uiteindelike ewige lam van God, wat die sonde van die wereld sou wegneem, en dat ons in hom kon rus. Daarom sê hy, dat hy nie net die sonde van die wereld sal wegneem nie, maar dat hy ons sal vul met sy Heilige Gees. En dit bly ons dan, nie net om Jesus te volg in die gesprekke wat ons geluister het tussen Jesus en die disippels nie, maar dit bring ons dan ook by Jesus se gesprek met Nikodemus. Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word uit water en gees, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Vriend, die nuwe geboorte, die wedergeboorte waarvan Jesus hier praat, wat van bo af kom, nie deur 'n mens nie, maar deur God, was nooit gegee om net vir jou beter, meer streamline, meer gepolishede geestelike lewe te gee nie. Dit was daarom vir jou 'n nuwe natuur te gee. Dit was daarom 'n nuwe ruimte in Jesus Christus te skep, sodat jy in hom gevind kon word. Nie vanuit jouself nie. Sodat jy 'n nuwe natuur kon vind, waar jy vergewe is, waar jy vrygespreek is, waar jy gereinig is, waar jy gevorm word deur sy Heilige Gees, waar jy aangeraak word deur die lewe van die Here Jesus en waar jy onder die leiding van die Heilige Gees kom staan. En in Johannes bring hy hierdie gesprek tussen Jesus en Nikodemus uit. En in die videobeeld wat jy na gekyk het, wat so aangrypend is, en Jesus sê, jy moet gebore word deur water en gees.
En deur daai wedergeboorte besef ek net weer op net, God is in beheer. Ja, jy kom in geloof, ja, jy kom lê jou lewe as 'n lewende, heilige en welgevalle offer neer voor die God. Jy reageer as te ware op hierdie ruimte wat God skep om hemel en aarde weer by mekaar uit te bring, sodat God weer vir ons 'n God sal wees en ons sy kinders sal wees en ons uiteindelik hierdie diepe waarheid sal besef. Jy kom self maar hoor mooi, God doen hierdie goddelike werk van bo af. Hy bring die nuwe skepping in jou en hy bring hierdie nuwe skepping deur jou. En dit is iets wat ek glo aanhaak by wat Esegiël profeteer in die Ou Testament. Esegiël profeteer wat God sal doen wanneer hy die mense uit ballingskap sal gaan haal waar hulle vasgevang was, geskei was vir die teenwoordigheid van God en hulle weer sal bring na sy teenwoordigheid, as te ware 'n belofte sal gee van 'n nuwe verbondsbelofte. En ons weet dat die Nuwe Testament kom sê vir ons dat daai nuwe verbondsbelofte kom onderstreep Jesus wanneer hy die beker optel en sê, dit is die Nuwe Testament in my bloed wat vir julle gegiet word. Esegiël 36, ek lees net vir julle. En ek sal julle uit die nasies gaan haal en julle uit die lande by mekaar laat kom en ek sal julle in julle land inbring. Dan sal ek skoon water op julle giet sodat julle rein kan word van al julle onreinheid en van al julle drekgode sal ek julle reinig en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die kliphart uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en ek sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. En julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het. Jy weet, ek sal vir julle God wees. Hoor julle iets daarvan? Ek sal, julle sal vir my 'n volk wees. Julle wat gewas is, gevul is, skoongemaak is, gereinig is, bevry is van ballingskap van die ou mens, die ou natuur en bevry is deur die bloed van die beker van die nuwe verbond, die lewe van Jesus wat hy vir ons wil gee. En al wat ek hoor en wat ek met my seuns opnuut weer gedeel het, is dat God wil hê 'n totale restoration sodat ons die koninkryk van God, die hemelsheid en die aarde mekaar kan ontmoet en kan kus. En ek wonder met myself, het jy tot daardie ingryp en geloofsopenbaring reeds gekom? Is dit jou storie? Is dit jou lied? Is jy gewas, jou gewete gewas deur die skoon water? Het jy 'n nuwe hart, die hart van die Here Jesus ontvang? Het hy sy gees in jou hart kom belê? Het jy beweeg van die ou lewe van bondage, van ballingskap, na 'n nuwe lewe, gereinig van alle ongeregtigheid, gereinig van alle drekgode, gereinig van alle dependence op hierdie wêreld, 'n nuwe hart, 'n nuwe gees. Die ou lewe is verby, die ou kliphart hart is uit jou uitgehaal en jy het 'n sagte, sagte gees. Die Here se gees, die Here se hart ontvang waar hy nou regeer deur sy lewe binne in jou. En dit is wat die evangelie vir ons noem, 'n koninkrykslewe. In Romeine 6 vers 6 sê Paulus, aangesien ons weet dat ons die oue mens saam gekruisig was, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Dit is die ruimte wat die vlekkelose lam Jesus Christus vir ons kom skep het, sodat daar 'n ontmoeting op nuut weer kom plaasvind en die hemel of die ewige lewe as te ware oor ons lewens skuif en ons inbeweeg en die nabyheid en die restoration reeds begin het wat op die ou einde van die dag as Jesus weer kom ultimate sy hoogtepunt sal bereik. Daarom sê Jesus vir Nikodemus, vlees bring vlees na vore, maar gees bring gees. En Paulus skryf in Romeine 7 vers 24 en 25, ek ellendige mens, wie sal my dan red? Wie sal my verlos van hierdie liggaam van die dood? En hy sê, ek dank God deur Jesus Christus. Kolossense 3 vers 3 sê, julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge, weggesteek in God. En weet jy, gaan kyk jy na daai woordjie in die oorspronklike taal, dit beteken dit jou lewe verborge in God, die nuwe lewe, die lewe wat gereinig is, gewas is, die klipharde hart wat uitgehaal is, die sagte gees wat ingekom het, wat die lewe van Jesus gebring het. Dit is weggesteek in God in Christus. It is out of sight of the enemy.
Efesiërs 4:22 sê, lê die ou mens, lê die ou corrupte natuur af, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan. Nou, vir baie mense is dit 'n argaïse vertaling. Die Nuwe Lewende Vertaling vertaal het vir my so mooi, trek die ou mens soos vuil klere uit. Met sy bedrieglike begeertes, laat daar die mens te gronde gaan. Sodat die nuwe lewe, die koninkrykslewe, die hemel en die aarde weer na mekaar toe kon beweeg en ontmoetingspunt sou bereik in Christus Jesus. Wie wat is mooi is dat dit wat God vir ons kom doen het, dit wat hy vir ons kom doen het, sodat ons die koninkryk van God nie net sal sien nie, maar kan ingaan deur wedergeboorte in sy seun. Beteken is nog steeds jy as mens, maar jou natuur is skoon gewas, jy is gereinig, jy is nuut gemaak, jy is vergewe. En omdat jy nou skoon gemaak is en nuut gemaak is en gereinig is, behoort jou lewe nou oop te wees, sodat jy gevul kan word deur die Heilige Gees. So hoe reageer ons uiteindelik dan vanoggend op hierdie woord? Ek dink uiteindelik met oorgawe en geloof in jou hart. Deur saam te kom en sê, dit is my story ook. Dit is my getuienis. Dit is my lied. I was born by his spirit, washed in his blood. Die koninkryk het vir my naby gekom. Ek het my lewe oopgemaak vir die belofte wat van bo gekom het nadat Jesus uitermate verhoog is. Die koning van die koninkryk het in my hart kom woon en hy regeer in my binneste. Voorwaar, sê Jesus vir Nikodemus, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk nie ingaan nie. Vriend, 'n vlees bring 'n lewe van vlees na vore en vertroue in die vlees. Gees bring 'n lewe van die gees na vore en 'n vertroue in die gees. Jy weet, en dis wat die Nuwe Testament dan vir ons leer, wat die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus, sê Paulus in Romeine 8, het my vrygemaak van die wet van sonde en die dood. Die wet van die gees van die lewe in Jesus Christus. Die middelpunt wat hemel en aarde by mekaar bring, wat ewigheid oor my tydelikheid skuif. Dan sê hy, daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Dit is my story, wat vanoggend dit met julle deel. 13 jaar terug, het ek en Wilana bedank uit die NG Kerk. Dit was ons nie gegun om 'n uittrede preek te lewer nie. Inteendeel, dit was van ons gestroop. By my afskeid daardie oggend in die gemeente waarby sommige van julle teenwoordig was, geleentheid my gegin uit om 'n lied te sing. Die lied wat ek vir julle aan die einde gaan speel is die lied wat ons gesing het. En ek het besef, dit is my story. Dit is my lied. En ek besef, dis elkeen van ons se uitdaging. Of jy op die einde van die dag na die woord toe kan kom wat ek vanoggend gedeel het. En nie omdat ek dit gepreek het nie, maar jy reageer op wat die woord sê, oor hom wat onder ons kom woon het. Jou lewe getransformeer het, as te ware jou lewe geword het, en eindelijk kan sê, as jy oor my wil praat, dan kan ons nie anders te, as om oor Jesus te praat nie. Want hy is the other side of me. Hy is die totale definisie van wie ek is. Ek is nog hier. Ek is nog hier in die vlees. Maar God dank dat ek verlos is van hierdie liggaam van die dood. Deur Jesus Christus, wat die hemel na aarde toe gebring het, wat koninkryk, die hemelse koninkryk na my toe gebring het, sodat ek dit nie net kan sien nie, maar werklik kan ingaan. Is dit ook jou story? Is dit ook jou lied? Ek besef nou, terwyl ek terugdink oor 13 jaar terug, en wat in die afgelope 13 jaar gebeur het, met ons lewe in gemeente wees, besef ek die enigste ding wat my en Wilana staande gehou het, is dat ons met oortuiging ons getuienis en ons lied kon sing. Indien jy dit wel vanoggend saam met my kan doen, wil ek jou sê, buig die knie voor die Here, eer die Here, sê vir hom dankie, dat hy hierdie nuwe lewe ook vir jou gebring het. Die Here seën julle, mag julle verborge
in God wees, in Christus, weggesteek, out of sight, van al die dingen wat jou vreugde van jou wil stroop, en mag je opnieuw weer jou verlustig, in die story, in die lied, dalk nie persoonlik jou story en lied nie, maar op die einde van die dag, die story van wie Jezus is, wat hij voor jou kom doen het, en hoe hij jou teruggebring het, naar die hemel, die eeuwige lewe en die koninkryk van God. Die Heere seën julle. And now